Broeders en susters in ons Here Jesus Christus, ons is besig met ons reeks wat handel oor God laat groei. En vandag is dit deel 3 van hierdie reeks. En ons gaan stil staan by verskeie teksgedeeltes, maar in die besonder dan by Jakobus hoofstuk 2. U kan daar so lank oopmaak in die woord van die Here by Jakobus hoofstuk 2. En vandag sy gedeelte handel oor toewyding wat 'n baie belangrike sleutel tot geestelike groei is. Nou ek glo elkeen van u wat vandag hier is en wat 'n kind van die Here is, wil graag geestelik groei in jou lewe. Nie een van ons wil op dieselfde plek bly nie. En ons wil ook nie hê dat ons geloofslewe agteruit moet gaan nie. En die Here leer vir ons deur sy woord waardevolle lesse en gee vir ons belangrike inligting sodat ek en jy kan weet wat om te doen dat ons geloof kan groei. Nou vanmôre gaan ek voordat ek vir ons saam lees uit Jakobus hoofstuk 2 net eers een vers lees uit Romeine 12 en dit is vers 11 waar Paulus skryf: Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig. Dien die Here. En ek dink dit is ook die begeerte van ons hart om geesdriftig vir die Here te bly en om die Here met oorgawe te dien. Nou kom ons kyk wat skryf Jakobus hoofstuk 2 vir ons oor hoe ons toegewyd kan lewe aan die Here en wat ek en jy behoort te doen om geesdriftig vir die Here te wees in ons geloofslewe. Jakobus skryf vanaf vers 14, ons gaan lees tot en met vers 26. Wat baat dit my, broeders, as iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie die werke nie? Die geloof kan hom tog nie red nie. As daar nou 'n broeder of suster naak is, en aan die daaglikse voedsel gebrek het, en een uit julle sou vir hulle sê, gaan heen in vrede, word warm, word versadig, maar julle gee hulle nie wat vir die liggaam nodig is nie, wat baat dit? Net so is ook die geloof, as dit geen werke het nie, in sigself dood. Maar iemand sal sê, jy die geloof, en ek het die werke. Toon my jou geloof uit jou werke, en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Jy glo dat God een is. Jy doen goed. Die duiwels glo dit ook, en hulle sidder. Maar wil jy weet, o nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is? Is Abraham ons vader nie uit die werke geregverdig toe hy Isak sy seun op die altaar geoffer het nie? Sien jy dat die geloof saamgewerk het met sy werke en dat die geloof volkome geword het uit die werke? En die skrif is vervul wat sê, en Abraham het God geglo en dit is hom tot geregtigheid gereken en hy is 'n vriend van God genoem. Sien julle dan nou dat die mens geregverdig word uit die werke en nie alleen uit die geloof nie? En is Ragab die hoer nie ook net so geregverdig uit die werke toe sy die boodskappers ontvang en met 'n ander pad weggestuur het nie? Want soos die liggaam sonder gees dood is, so is ook die geloof sonder die werke dood. Ons lees net tot sover uit die Here se woord vanmôre. Verlede week, broeder en suster, het ons gesels oor die roeping. Elke Christen het 'n roeping. Nie almal van ons word geroep om sendelinge te wees iewers in die wêreld, in Afrika of in China of in Indonesië of waar ook al nie. Maar die Bybel het ons kom leer dat almal van ons geroep is. Dit is die eerste fase waarin die Here ons geloof
laat groei. Hy roep ons. Nou vandag gaan ons verder en ons kom dan by die tweede fase wat ons geloof kan stimuleer. En dit is toewyding. Die sleutel tot 'n sinvolle lewe is om jou hele lewe toe te wy aan die Here en aan die taak wat die Here vir jou as mense, vir jou persoonlik in jou lewe opgelê het. Toewyding is net soveel 'n hartsbesluit as wat dit 'n kopbesluit is. Jy moet die besluit neem. Ek wil toegewy aan die Here lewe. Ek gaan nie meer soveel wêreldse dinge doen nie. Ek gaan nie meer dat my wêreldse prioriteite my geestelike prioriteite oorskadu nie. En jy is die enigste een wat daardie besluit kan neem. En as jy daai besluit geneem het, broeder en suster, dan jaag jy dit met volle ywer en entoesiasme na. En jy doen dit geesdriftig, omdat jy kind van die Here is. Nou ons het vanmôre hier in ons teks van Jakobus hoofstuk 2 hierdie baie besondere gedeelte van Jakobus gelees. Nou hierdie brief van Jakobus is 'n baie praktiese brief. Dit is geloof in aksie. En hier in vers 26 kom sê Jakobus baie duidelik, want soos die liggaam sonder gees dood is, so is ook die geloof sonder die werke dood. Nou as jy in jou geloof geestelik wil groei, dan moet jy goeie werke gaan doen. As jy geen goeie werke doen nie, kan daai geloof nie groei nie en sê Jakobus eintlik is jou geloof dood. En dit vra weer eens van my en jou 'n kopbesluit en 'n hartbesluit. Wat gaan ek met my geloofslewe doen? Wil ek vir die Here lewe? Gaan doen dan goeie werke. Wil ek vir die Here toegewyd lewe? Wees dan gehoorsaam aan sy woord en aan sy opdragte. Jakobus maak dit duidelik dat geloof nie net innerlike intellektuele inligting is wat ek glo nie, maar dat geloof ook gaan oor dade, oor goeie werke. Die hoeveelheid geloof wat oorgaan in aksie is 'n baie duidelike aanduiding van ons vlak van toewyding. Hoor weer hierdie stelling. Die hoeveelheid geloof in jou lewe wat oorgaan in aksie is 'n baie duidelike aanduiding van die vlak van toewyding. Wat vir my so onverstaanbaar is, is dat baie mense geweldig baie tyd sal spandeer aan liggaamlike opvoeding of liggaamlike oefening. Hulle gaan gym toe en hulle oefen hulle self en hulle wil fiks word, hulle wil spiere bou en is ure in die gym. Maar ek het nie tyd vir Bybel lees nie. Ek het nie tyd om kerk toe te gaan nie. Of ons kinders word rondgery met sportbijeenkomste en is rugby en is netbal en dit is atletiek en is landloop. Maar Sondag as ek te moeg om in die kerk te kom. Broeder en suster, as jy nie bereid is om jou geloof in aksie oor te sit deur goeie dade nie, sê Jakobus, is jou geloof dood. In die eerste fase het ons na die roeping gekyk wat elke gelowige moet hê. En ons het ook gesien dat elkeen van ons vir 'n lewensdoel gemaak is. So jou geloofslewe moet in aksie oorgaan om jou lewensdoel te bereik. Die Here het ons nie gemaak om ons lewens hier op aarde om te sit en wag om dood te gaan nie. En ons moet baie versigtig wees dat ons nie soveel tyd ook aan dinge soos selfone spandeer dat ons geloofslewe afskeep nie. Kyk bietjie wat doen baie mense in restaurante of waar jy hulle ook al sien. Daai foon word heeltyd dopgehou. Ek sit met daai ding voor my dag in en dag uit en ek kan hom omtrent nie los nie. En as hy sê ping, dan gryp ek om te sien wie's dit. Maar wat van die Here se woord? Ek en jy moet dalk bietjie 'n uitdaging vir onsself gaan loods. Ek moet net soveel tyd aan die Bybel spandeer as wat ek aan my foon spandeer. Want ek wil vir jou sê broeder en suster, hierdie foon van jou gaan jou nie in die hemel bring nie.
Maar die Bybel het waarhede van God wat hy in jou kom openbaar, wat jou geloof so gaan laat stimuleer en tot aksie laat oorgaan. En dit gaan 'n wonderlike vrug vir jou lewe na vore bring, sodat jy groot seën in jou geloofslewe sal bevind en ervaar. Die Here vra nie van my baie in hierdie lewe nie. Hy vra van my alles in hierdie lewe. Nou vanmôre gaan ons kyk na 5 riglyne hoe ek en jy meer toegewyd kan lewe tot God se eer. 5 dinge wat die Bybel vanmôre vir ons kom leer. Nou die heel eerste riglyn wat die Bybel vanmôre vir ons gee om meer toegewyd te lewe en dat my geloof meer vrug kan dra, is om geestelik fiks te bly. Nou in 1 Timoteus 4 vers 8 staan die volgende woorde: die liggaamlike oefening is tot weinig nut, maar die godsaligheid is nuttig vir alles, omdat dit die belofte van die teenwoordige en die toekomende lewe het. Die liggaamlike oefening, dit wat jy doen om gefiks te word met jou liggaam, waar jy gym toe gaan of draf of hardloop, hier sê die Bybel, dit het weinig nut. Dit gaan nie vir jou iets beteken in die ewige lewe of in jou geestelike lewe nie. Maar die godsaligheid, jou geloofslewe, dit is alles, omdat dit die belofte het van die teenwoordige lewe waarin ons is, as ook in die toekomstige lewe, die ewige lewe. Nou Paulus begin hierdie gedeelte ook in vers 6 waar hy vir Timoteus aanmoedig om die lering in hierdie brief aan die gemeente voor te hou, die gemeente aan wie hy hierdie waar Timoteus gewerk het in Efese. En hy sê ons moet onsself geestelik fiks hou deur onsself te voed met die woorde van die geloof en daarvolgens te gaan lewe. Wanneer ons onsself gedurig deur verdiep in die woord van God en ons spandeer tyd in die woord van God en ons spandeer tyd in gebed, dan voed dit ons geloof en dit versterk ons toewyding. Dan wil ek meer vir die Here lewe en ek wil meer vir die Here doen en ek wil meer goeie werke gaan doen. Romeine 10 vers 17. Die geloof is uit die gehoor en die gehoor is uit die woord van God. En daarom moet jy die woord van God lees, bestudeer. Maar dan sê Paulus verder, ons moet ook kerk bywoon. Want hy sê daar is iemand wat preek die woord van God aan jou oordra sodat jy dit beter kan verstaan en jou eie kan maak, daarin kan glo. En hoe kan ons hoor sonder een wat preek, skryf Paulus. En dit is so belangrik dat ons hierdie dinge ons eie moet maak, liewe broeder en suster. Ek en jy moet weet wat ons moet doen. En dan, die tweede riglyn wat ons vanuit die woord ontvang, sodat ek en jy meer toegewyd kan lewe, is om te identifiseer wat ons laste is en dit aan die Here gaan oorgee. Nou ek en jy is besig met 'n lewenswedloop. En hierdie wedloop is nie maklik nie. En ek en jy moet gaan seker maak dat ons op God se wedloop leef en dat ons gaan doen wat God van ons vra op hierdie lewenswedloop. Ek wil graag vir ons net hier Hebreërs hoofstuk 12 lees vers 1 tot 3. Hier staan: daarom, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gefestig op Jesus, die volëinder van ons geloof, wat vir die vreugde van hom wat voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Want jy moet ag gee op hom wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het, sodat jy in jou siele nie vermoeid word en verslap nie. Ons kan nie verslap in ons geloof nie. Ons is besig met 'n lewenswedloop. Wat moet ons doen? In hierdie wedloop moet ek my laste identifiseer. Dit wat my terughou, dit wat my weghou van die Here.
En ek moet dit gaan identifiseer en ek moet seker maak ek skakel dit uit my lewe en ek hou my oog op Jesus. Ek moet entyd volhard in my toewyding en ek moenie toelaat dat hierdie dinge my wegtrek van die Here nie. Laste is daardie items en daardie dinge wat ons lewens toelaat, wat ons in ons lewens toelaat, wat ons baie emosioneel kan maak. Wat ons fisies en geestelik moeg kan maak. En hierdie Hebreërs skrywer kom baie duidelik en sê dat ons daardie laste moet afgooi. Dit hou ons terug op ons lewenswedloop. Ons moet ontsla raak daarvan. In die besonder ook die sonde. Sonde is daardie laste wat ons in ons lewens toelaat. En ons kan nie dit 'n sonde gaan vertroetel in ons lewe nie. Dink byvoorbeeld aan die negatiewe gevolge van finansiële skuld en wat 'n las dit op ons lewens het. Dit maak ons negatief, dit maak ons bedruk, dit haal ons oë van die Here af en sulke dinge wat dalk nie noodwendig sonde is nie, hou ons ook terug op geestelike groei. Dit is ook laste. So ek en jy moet daardie laste gaan identifiseer en ons moet dit van ons afgooi, sê Hebreërs hoofstuk 12. Dis die tweede riglyn as ek en jy meer toegewyd vir die Here wil lewe. Dan die derde riglyn, broeder en suster, ons moet ons geloof bewaar. Jy moet jou geloof bewaar, want die Satan gaan alles in sy vermoë doen om van jou lewe 'n mislukking te maak. En hy gaan probeer om jou geloof te laat skade ly. So ek en jy moet wakker wees. 1 Timoteus 6. Hier kom Paulus en hy skryf vir die jong man Timoteus hierdie woorde. Vers 11 en 12. Maar jy, man van God, vlug vir hierdie dinge weg en jaag na die geregtigheid, die godsaligheid, die geloof, die liefde, die lydsaamheid en die sagmoedigheid. Stry die goeie stryd van die geloof en gryp na die ewige lewe. Nou in vers 3 en verder beskryf Paulus die verskil tussen die ware en die valse leer. Die ware rykdom en die valse rykdom. Nou almal van ons moet aandagtig gehoor gee aan Paulus se waarskuwing ook in hierdie teks. Hierdie wêreld is vyandig gesind teenoor die kerk en teenoor Christene. En hulle wil so graag hê dat die kerk moet misluk en dat Christene moet val. En daarom moet ons waaksaam wees. Daar gaan versoekings oor jou lewenspad kom. Wees wakker. Moenie toegee nie. Hoe kan ek staande bly? Bly by God se woord. Die Here gaan jou help as jy hom vra. En sy woord gee vir ons leiding. En wees baie versigtig om nie met onderhandelings te begin wat die sonde betref nie. Ons wil baie keer sonde doen en probeer ek dit regverdig maak of ek probeer dit as 'n regverdige daad sien. Dis die Satan se manier om jou op die verkeerde pad te bring. Ons moet ons geloof, broeder en suster, te alle koste bewaar. Dis een van die grootste skatte wat jy in jou lewe het. Ons mag nie terugstaan vir die wêreld nie. Die uiteinde van die wêreld se leefstyl is die dood. En nie net die ewige dood in die hel nie, maar die lewe van dood ook reeds hier op aarde. Sonde doen skade aan alles wat waardevol is in ons lewe. Daarom moet ek en jy dit uitsny uit ons lewe. Jakobus 4 vers 7 sê: Onderwerp julle dan aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van julle af wegvlug. Nou die vierde riglyn wat ons uit die Here se woord ontvang. Is wees getrou in alles waartoe die Here jou roep. Prediker 9 vers 10. Alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met oorgawe. Doen dit met volle toewyding. Dit is wat die Here van ek en my en jou as sy kinders vra. Die Bybel moedig ons aan, broeder en suster, om aan hom getrou te wees. Soms kyk mense na die predikant of na die persoon hier in die kerk wat Bybelstudie leiding gee, of na die sangleiers, of die kerkraadslede hier in die gemeente, en hulle dink,
Sjoe, maar daar is daar 'n baie geestelike persoon en hulle doen sulke wonderlike werk. Maar ons mag nooit in die struik trap om te dink dat die werk wat elkeen van ons doen onbelangrik is. In die oë van God is ons almal gelyk. Of jy die dominee is en of jy 'n gewone lidmaat is, of jy 'n kind is, in die oë van God is ons gelyk. Ons doen dienswerk vir die Here en elkeen se werk is belangrik. En ons moet ons werk vir die Here met volle oorgawe gaan doen. En of dit nou die koffieskink is daar in die kombuis is en of dit nou die preek is en of die kosterwerk is, maak nie saak nie. In die oë van God doen ons ons werk vir hom. En ons werk ewe belangrik. Daarom moet ons getrou wees in alles wat die Here op ons pad bring. Dan stimuleer dit geestelike groei. En dan die vyfde riglyn wat ons uit die Here se woord ontvang. Dien die Here met blydskap. Verbly julle altyd in die Here, skryf Paulus daar in Filippense 4 vers 4. En dit moedig die Bybel ons baie kere aan. Ons moet bly wees dat ons kinders van God is. Dien die Here in blydskap. In Efesiërs 6 vers 7 sê Paulus, ons moet ons werk doen met lus soos vir die Here. Kolossense 3 vers 22 en 23, wees nie mense behaars nie, maar leef in eenvoudigheid van hart, omdat julle die Here vrees. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. En ons doen dit met blydskap in die hart. Dis 'n vreugde om kind van God te wees. Daarom dien ek die Here met blydskap in my lewe. Ons moet in toewyding die Here vir die Here lewe en ons moet weet dit is 'n voorreg om dit te kan doen. En dit moet vanuit 'n rein hart gedoen word en 'n skoon gewete en met ons geloofsoë op Jesus gefokus. Dan is ons werk ook 'n groot vreugde en 'n groot plesier in ons lewe. Ons moet daarom ook ons harte, broeder en suster, gereeld gaan ondersoek. Ons moet seker maak dat dit wat ons hier vir die Here doen, ons met die regte gesindheid doen. En wanneer ons die werk doen wat ons doen vir die Here en ons doen dit met die regte motief, dan kan ons blydskap hê in ons werk. En daardie blydskap verwek meer toewyding aan die Here. Dan broeder en suster, staan daar in die wonderlike gedeelte van 1 Timoteus 4 vers 8 waar Paulus se woorde dit die heel beste vir ons sê. Om jou liggaam te oefen het wel 'n bietjie waarde of eintlik geen waarde nie, maar om in toewyding aan God te lewe het in alle opsigte groot waarde, want dit bevat 'n belofte van jou lewe vir nou en vir die toekoms. Sonder toewyding aan die Here sal ons nooit voluit ons geloof kan uitleef nie. Die Here Jesus het homself volkome aan ons toegewy deur sy lewe vir ons te gee en homself op te offer aan die kruis om te betaal vir ons sonde. Dit het baie vir hom gekos. Hy moes aan die kruis sterf soos 'n misdadiger. En nou kom die Here en hy vra van ons ook toewyding aan hom. En dit is wanneer ons in volle toewyding aan die Here lewe dat ons lewens werklik sin begin kry. Nou om in kort op te som vandag, vra die Here van ons dat ek en jy ons geloof op 'n praktiese wyse moet gaan uitleef deur goeie werke te gaan doen. Geloof sonder die dade is dood. Geloof sonder om die Here met toewyding te dien is dood. Die Here Jesus was ten volle daaraan toegewy om ons te kom red. En hy verwag ook van elkeen van ons toewyding. Om die Here met toewyding te dien beteken om getrou betrokke te wees by die werk van die Here. Hosea 6 vers 6 sê ek verwag liefde eerder as offers. Toewyding aan my eerder as brandoffers. Moenie in julle toewyding verslap nie, Romeine 12 vers 11, maar bly altyd geesdriftig en dien die Here. Hoe lyk ons toewyding vanmôre aan die Here? Is ek besig om die Here te dien met oorgawe, met die regte hartsgesindheid en met toewyding? Watter laste is daar in my lewe wat ek van my moet afgooi, wat my terughou op my geloofspad?
En is ek werklik besig om my oog op hom gerig te hou? En is dit vir my 'n vreugde om die Here te dien? Kom ons maak vandag hierdie boodskap ons eie en ons glo daarin, ons pas dit toe in ons lewe. En kom ek en jy gaan doen goeie werke as vrug van die ware geloof. En mag die Here ons so seën dat ons elke dag toegewyd kan lewe tot sy eer, soos wat hy van ons vra in sy woord. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons buig vanmôre voor U neer met dankbare harte. Want Here, ons besef dat U vir ons alles kom doen het in hierdie wêreld. U het vir ons alles kom gee. U geliefde Seun het U vir ons kom gee. En hy het sy lewe vir ons kom gee aan die kruis op Golgotha. Hy het sy liggaam gegee en sy bloed. Hy het die hoogste prys betaal. Hoe kan ons anders, Here, as om nie aan U toegewy te wil wees nie? Hoe kan ons anders as om nie goeie werke vir U te wil doen nie, as uitlewing van ons geloof? Dankie dat U ons vanmôre so wonderlik kom toerus het. Dat U woord helder en duidelik is. Here, en dat U vir ons U wil kom bekend maak het vir ons lewe. Wil U al ons sondes vandag vir ons vergewe? Werk in ons harte deur die Heilige Gees en help ons om met ywer en entoesiasme ons lewe aan God te kan toewy. Ons wil nie in ons toewyding verslap nie, Here. Ons wil geesdriftig bly en die Here dien. Ons maak vandag daardie besluit. Dankie dat die Heilige Gees ons ook daartoe in staat stel en ons lei en begelei op ons lewenspad. Here, vanmôre wil ons ook elke lidmaat, groot en klein, aan U kom opdra. Ons is kinders van U wat U baie liefhet. Seën vir ons. Help ons om meer toegewyd te lewe, om hierdie gemeente tot U eer op te bou en U koninkryk uit te brei. Dankie dat U daar is vir ons. Ons eer U daarvoor. Hierdie nuwe week lê voor ons. Here, in hierdie week is daar baie dinge wat ons moet doen in ons daaglikse programme. Laat ons 'n keuse vir God maak. Vir toewyding aan die lewende God. 'n Keuse vir U woord en vir groei in die geloof. Laat ons geloof vrug dra. Vul ons harte vandag ook met U liefde en vrede en oorspoel ons met U goedheid in hierdie mooi dag. En bid ons saam, Here, in die band van liefde. Ons vra dit alles nie omdat ons dit verdien nie, maar uit genade alleen. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen.